Gekies vir die Kollig seisoen 4 is hier. Dis mooier, dis warmer, dis heiliger. ATKV se top 8 digitoneel finaliste. Ons ou dorpie is nie reg daarvoor. 2 beoordelaars en 'n onvergeetlike simbiotiese reis. Vir daai ouderdom, ja. Wat 'n performance. Vir 4 mentors en hulle spanne. Dis nogals 'n rollercoaster van 'n monoloog, nê? Nee? Tyd het gestop. Okay, so ons kan dit gebruik. Ons wil jou uitnooi om saam te leef in hul stories. Al wat oorbly is 'n leap of faith. Ek is flipping mal hieroor. Maandagaande, 8:00 vanaf 21 Oktober. Dan vind ons uit wie is gekies vir die kollig. So, nou sit in wag ons maar.